Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En soos altyd kan ek nie anders as om net te sê baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid nie. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie dat U U hand van bewaking oor ons gehou het hierdie nag. Vader, baie baie dankie vir rus wat ons kon inkry. En liewe Here, baie baie dankie ook dat ons vanoggend opgewek is, Here, deur U genade. Dankie vir die nuwe dag wat voorlê, Vader. 'n Nuwe dag vol verwagtinge en 'n nuwe dag met nuwe moed in Jesus naam. Dankie, Here. Vader, ek wil bid dat U asseblief elke boetie en sissa, liewe Here, sal seën met 'n goeie dag. Ek bid vir die mooistes in hierdie dag. Ek vra in Jesus naam vir insig in dit wat moet gedoen word vandag. Ek vra in Jesus naam dat elke een versterk sal wees in alles wat vir hulle uitdagend lyk. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat U naam op elkeen se lippe sal wees. Vader, dat U die middelpunt is van elke een se dag. Asseblief, Here, in Jesus naam. Vader, vou elke een toe in U kosbare arms in Jesus naam. Here, vir vanaand bid ek dat elke boetie en sissa 'n soete nagrus sal hê. Vader, mag elke een goeie rus inkry, Here. Vader, ek bid dat hulle sal kan slaap, liewe Here, sonder dat enige iets hulle nagrus gaan kom steur. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat hulle kalmte en rustigheid sal ervaar tydens hulle slaap. En ek bid, liewe Here, vir drome van blydskap, drome van voorspoed, wat enige vorm van ontsteltenis of bekommernissende drome sal oorheers. Asseblief, Here, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief vir elkeen tydens hierdie dag en ek bid ook dat U oor elkeen sal waak deur vanaand. Here, soos elke Woensdag bid ek graag vir vanaand se selgroepe wat bymekaar kom van elke kerk, liewe Here. Kerke onder die leiding van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, en ek sê vir U eerstens dankie. Dankie vir die voorreg dat ons kan klein groepe hê, aanlyn of fisies. Dankie, liewe Here, baie baie dankie. Vader, ek bid dat elke groep se byeenkoms vanaand onder U hand sal wees, Here. Vader, ek bid om vir elke leier te vul met 'n woord wat 'n verskil sal maak in elkeen se lewe. Vader, ek bid dat iets oopgebreek sal word in Jesus naam. Ek bid in U wonderlike naam dat elkeen met iets sal kan uitstap uit vanaand se selgroep in Jesus naam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om tot U te kan bid. Vader, ek is lief vir U. Ek loof en prys U en elkeen van ons is niks sonder U nie, Here. Al probeer ons so hard, ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen.